ek gaan hieronder met die konstante gesels, want ek wil hê ons moet lekker saam kuier vanavond en saam gesels, want ons gaan oor iets praat wat baie relevant is in elkeen van ons lewens. En dit is woestyne. Nou wie van al was al in die woestyn? Nou ek praat nou nie van een van die sand, die skerpioene en die slange en die son nie. Alhoewel daar in die ander woestyne ook is. Die woord sê, ons sal op skerpioene trap en slange. En slange en haai goed is een plek wat in die woestyn voorkom. Nou kom ons net so kyk, wie was allemaal al in die woestyn? Prys die Here, ons allemaal. Nou ek gaan vanavond met u praat oor die woestyn en ek weet die eerste gedachte wat in die mense in jou gedachte wereld opkom is die woestyn van die Israeliete wat uitgetrek het uit Egypte uit. En ek het die geneigheid en ek glo die meeste mense wanneer ons iets wil leer of wanneer ons iets wil weet oor ons wandel in ons christelike lewe, dan gaan kyk ons wat het Jesus gedoen. Dit is wat ek doen. En as ek daar nie een oplossing kry nie, gaan ek beter wees ek boog aan stand. Leo. As ek daar nie oplossing kyk, dan begin ek daar kyk na Matthias, Markus, Lukas, Paulus, Timotheus, Titus, dan volg ek hulle so op een rij af. Maar iewerste moet ek een voorbeeld kry, van dit wat ek my leven moet verander of implementeer, of hoe ek wil lewe. Maar ek begin gewoonlik, wanneer ek iets wil leer, by die lewe van Jesus. Nou ek wil vanavond hê, ons moet gaan kyk na die woestyn waar Jesus in was vir 40 dae. Want daar is baie dinge wat ek en ek kan leer, wat ek dink ons baie keer verkeerd doen, miskien onwetende, miskien omdat ons verkeerd ingelig is. Maar ek en my vrou en om my huis was al deur 'n paar woestyne. Geloof in my. En ons sit heidiglik weer in 'n woestyn. Nou die eerste ding, kom ons gaan lees eers, want anders gaan ek dalk vooruit hardloop. Nou, ek gaan vir u lees uit Lukas 4. En Jesus het vol van die Heilige Gees teruggekeer van die Jordaan af. Dit is nadat hy gedoop was deur Johannes die Dooper. En is deur die Gees die woestyn ingelei, waar hy 40 dae lang deur die duiwel versoek is. En hy het niks geëet in die dae nie. En toe hulle verby was, het hy naderhand honger geword. Toe sê die duiwel vir hom, as u die seun van God is, sê vir hierdie klip, dat het brood moet word. Maar Jesus antwoord en sê vir hom, daar is geskrywe, die mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord van God. Toe bring die duiwel hom op 'n hoë berg, en wys hom al die koninkryke van die wêreld in 'n oomblikse tyd. En die duiwel sê vir hom, ek sal u al hierdie mag gee, en hulle heerlikheid, want dit is aan my oorgegee en ek gee dit aan wie ek wil. As u dan my aanbid, sal alles aan u behoort. En Jesus antwoord en sê vir hom, gaan weg agter my Satan, want daar is geskrywe, die Here jou God moet jou aanbid en hom alleen dien. Toe bring hy hom na Jerusalem en stel hom op die dak van die tempel en sê vir hom, as u die seun van God is, werp u self hier vandaan neer, want daar is geskrywe, hy sal sy engele beveel gee, aangaande u om u te bewaar, en hulle sal u op die hande dra, so dat u nie miskien die voet in die klip stamp nie. En Jesus antwoord en sê vir hom, daar is gesê, jy mag die Here jou God nie versoek nie. En toe die duivel elke versoeking geëindig het, het hy 'n tyd lang van hom af gewyk. En Jesus het in die krag van die Heilige Gees na Galilea teruggekeer, en daar het 'n gerug aangaande hom deur die hele omtrek gegaan. Kom ons bid net saam. Vader, baie dankie vir die woord. Dankie dat het vir ewig sal bly staan. Die woord sê, dat alles sal verby gaan, maar my woord sal vir ewig bly staan. En dankie dat ons die voorreg het vanavond om die woord te lees. Dankie dat het vanavond 'n kragtige woord is, dat het 'n swaard is, wat met ons kan in ons hande opneem. Dankie vir die Gees van God, wat die woord in ons lewens kom wakker maak en lewend maak. Dankie dat u vir ons leer en lei in die volle waarheid. En ek bid vanavond, Here, dat u Gees net deur my sal praat. Dat ek vanavond net 'n gebou sal wees waar deur u sal praat vanavond, Here. Gebruik net my lippe en my liggaam. Ek stel het as geskik tot u, Here. En ek bid, Here, dat elke gedagte van my vlees sal terugstaan en slegs in opdrag sal keer en slegs dit sal praat wat u vanavond vir hierdie mense wil sê.
En ek loof u daarvoor, Here, en laat ek in gehoorzaamheid net so sê wat u wil sê, in Jesus naam. Amen. Nou, die woestijn is een vreselijke plek. En baie keer wil ons onblikkelijk, wanneer ons in een woestijn is, die duivel die skuld gee. Ek weet, toe hierdie woestijn met my, met ons dochter, het ek al die duivel rondgeruk in sy hare en in sy keel en alles gedoen met hom. Maar hierdie skrif het my laat dink, ek lees hier, dis die Heilige Gees, wat Jesus in hierdie woestijn ingevat het. En as ek vanavond hierdie boodskap een thema wil gee, wil ek het maak, moet nie jou weer woestijn weerstaan nie, maar weerstaan die duivel. Want baie keer dink ons die woestijn is die duivel. Baie keer dan blameer ons en ons wil onblikkelijk optree en sê dat hierdie situasie waarin ek is, hierdie ding wat nou gebeur, dis die duivel. Ek wil vanavond vir u wys, en ek gaan met u deel vanavond, uit hierdie skrif uit, laat baie keer die gees van die Here ons in een woestijn in. Die duivel kom wel met besoektijd voorbij. Hy kom besoek ons wel in die woestijn waar die gees ons in lei. En baie keer dan kom ons in ons raak moeg vir hierdie saak en ons bestraf die duivel. Ek weet, jy sal saam met my stem vandaan. Die oombliklik is iets in jou leven verkeerd loop. Dan is die duivelse skuld. Ons gee hem heeltemal te veel krediet. En as gevolg van hierdie ding, die rede hoekom ons het doen, want die natuur van die mens is om die makkelijke pad te vat. Dis een natuurlijke wet. Follow the path of least resistance. Dis hoekom een rivier op een verskillende manier loop. Hy volg die pad met die minste weerstand. En ons as mens wil precies dieselfde doen wanneer ons in een moeilike situasie kom. Wanneer dinge verkeerd loop vir ons, wil ons die vinnigste uitweg uit hierdie woestijn uitkry. Die probleem of die gevaar in hierdie saak is dat ons nooit leer dit wat ons in die woestijn moet leer nie. Sien die woord sê in die Hebreërs dat Jesus, alhoewel hy die Seun van God is, het gehoorzaamheid geleer uit wat hy gelei het. Nou ek weet nie van u nie, maar ek glo as Jesus die Seun van God gehoorzaamheid geleer het wat hy gelei het, dan gaan ek en jy iewerster ook moet leer. As die Seun van God deur die Gees van God gelei moes word in 'n woestyn in, kan ek jou verseker weet dat iewerster gaan ek en jy ook in 'n woestyn beland. Nie deur die duivel nie. En die eerste ding wat ek oplet wat Jesus, terwyl ek oor die ding bedink, kom hierdie prentjie van my op wat hy eindelijk uit die Jordaan uitkom en jy sien al by die natspore so in die woestijn in loop. Ek en jy as kind van die Here moet verstaan, dat ons op 'n plek kom, waar ons die gees van die Here volg. Nie noodwendig die makkelike uitweg nie. En ek gaan vanavond vir jy een paar goed sê, wat jy miskien gaan skok, maar ek wil hê maar oor gaan dink, want ek wil hê ons moet iets leer vanavond, oor woestijn in ons leven, dat het nie noodwendig een slechte ding is nie. Dat die motief achter die woestijn eindelijk daar is om jou te verbeter, om jou sterk te maak. Jy sien, ons al baie keer wil ons die wapenrusting onttrek, maar ons is nog nooit battle ready nie. Die woord sê, begin na die skrif, deur sê, word sterk in die Here en trek die volle wapenrusting aan. Nou, ek was op Masada gewees, dis vir my een fenomenale plek. Dis in die woestijn, geloof vir my, hierdie woestijn waarvan hier gepraat word, is nie een makkelike plek nie. Pastoor Clemens, hulle was nou daar gewees, die wat in Israel was, dis na by die oorspronkelike doop plek waar Jesus gedoop is, dis een wille woestijn daai. Die mense sukkel nou nog om aan te lewe. So dis nie een makkelike plek waar Jesus homself in bevind het nie. Ek wil u dit verseker. Maar ek wil net eens moet gaan kyk wat gebeur binnenin hierdie woestijn. Want hoe dieper ek in die ding ingegaan het, hoe meer ding het ek geleer aangaande een woestijn. En aangaande, hoe ons moet optree in die woestijn. Ek merk die eerste ding op, is dat die vijand, die duivel, kom met skrif na Jesus toe. Hy kom nie met sy eie opinie nie, hy kom met skrif na hom toe.
Maar ik leem het oplet vanavond en hier is waar die dingen kom. Kijk die skrif waarmee die duivel naar Jezus toe kom. Beloftes. Beloftes. Hij komt met hom met al die goede dingen. Nou, mijn vraag is, hoe kom het Jezus niet in die woestijn daar diezelfde skrif gebruik sommer nie? Toe hy honger geword het en die duivel kom en sê van Rastaan, daar, jy kan vir hierdie klip sy met brood word. Hoekom het Jezus niet vir die klip gesê met brood word nie? Dit is dan een belofte. Die ding wat Jezus mij elke keer op terug antwoord, is die standaard. Dit is die vereiste. Dit is die opdracht waarmee hy elke keer terug antwoord. Hij antwoord die vijand terug toe hy kom en hy sê vir hom, sê vir die klip hy met die brood word. Dan sê die Heere vir hom, daar staan geskrywe, jy sal nie van brood alleen leven nie, maar van elke woord van God. Dan kom hy op hom en hy vat hom naar die tempel toe en hy sê vir hom, spring jy af, daar staan geskryf, daar is een engele sal jy opdrag gee. Dit is alles mooie beloftes. Dit is beloftes wat ek en jy elke dag rondstuur. Dit is beloftes wat ek en jy elke dag voor ons vat. Je hebt al gehoord, hy sê, hou vast in die beloftes van die Here. En ek het niks in die beloftes van die Here vanavond, ek glo my mooi, verstaan my mooi. Elkeen is ja en amen. Maar net so ja en amen het elkeen van hulle een vereiste. Elke belofte het een vereiste. As jy wil lang leven, een gelukkige leven, moet die bid daarvoor, eer jou vader en jou moeder. So makkelijk soos dit. Roep me aan die dag van benauwdheid, maar je moet me eer. Eer God, en dan zal hij jou antwoord, en die dag is je roep van jou benauwdheid. Ik wil even met hierdie ding snap vanavond van hierdie woestijn, en dan breng hij hem op die berg, en hij sê vir hom, buig voor mij, en ek sal al die koninkryke gee. Dit is amper asof die duivel nou nie meer raad het nie, want nou kom Jesus en sê vir hom, maar as staan geskrywe, jy mag voor geen ander God buig as voor God die Vader. Weer kom Jesus, nie met die belofte nie, maar met de opdracht. Hoekom? Want Godse woord sê vir ons, jou gehoorzaamheid is meer werd as offerande. En ek wil jou vanavond raad gee, en ek wil vanavond vir jou sê, dat hierdie ding in my gees baie lang al broei, en in hierdie tyd van my storm begin ik het meer onderzoek. Want in plaats van om dadelijk te bid en sê, Heere, neem asseblief hierdie woestijn weg van mij. Wat ik denk is die duivel, het ek my gebed verander en ek sê, Heere, as hierdie woestijn van die duivel is, sê dit vir my, dan bid ek teen hom. Maar as hierdie woestijn een plek is waar u my wil inlei, om iets te verander, dat ek ander kant kan uitkom, Heere, wees dit ook vir my. Want ik wil iemand iets opmerken van Jezus in hierdie woestijn. Hij bidt niet. Heb je dat opgemerkt? Hij bidt niet en sê, Vader, laat hierdie woestijn bij mij voorbij gaan. Nie. Nee. Hij bidt het niet tuin van Getsemane. Hoekom? Want Jezus weet dat hij achter die geest aangeloop toen hij die woestijn ingegaan het. Hij weet dat hier die plek waar hij is, het God de plan met hom. Iets moet veranderen in hom. En dan gaan Ninive wijs die verandering wat plaatsvind wanneer een mens in gehoorzaamheid in jou woestijn optree. En ek wil amper hierdie voorbeeld vir jou sê, as jy die belofte wil vang, want ons gryp oor ons na beloftes van die Here in ons woestijn. As jy jou belofte wil vat, trap op die trap van die vereiste. Dat jy het kan bykom. Die woord sê in die Engels, King James sê, ja, when the enemy comes in like a flood, the Spirit of God will raise up a standard. God zal altijd een hoër plek als die vijand zijn verzoeking in jou leven heeft. So ver as wat jy wil gehoorzaam. Jou gehoorzaamheid bring jou al hoe nader binnen een bereik van die belofte van God. Ons sien dat Jesus hier die woestijn deurgegaan het. Dat hy nergens bid vir dit nie. Al wat hy doen is, hy antwoord die duivel met skrif. Elke keer. Die Heilige Geest bly stil. Was hy ook al in een storm, dan vraag hy, Heere, waar is die stem? Ek het baie keer vir hulle gevra. Ek het een dag dit verloor met die Heere. Ek het my kop by die venster uitgeskree en ek het vir hulle geskree, het hy doof geword.
hoor jy my nie meer nie? En dit klink miskien vreeslik, maar ek voel ek was desperaat. Ek het my met my vel dood by die bakkie so hoe venster en ek het regtig geskree want ek wou gee God met my hoor. Ek het nie eens binne in die bakkie geskree nie. Ek het sommer buitekant geskree om seker te maak. Ek roep tot in die hemel. Dit is baie belangrik dat ek en jy vanavond besef wat moet ons doen? Wat kan ons leer uit hierdie woestyn voorbeeld van Jesus binne in my en jou se lewe? Jy sien die boesman, hy kan lewe in die woestyn. As ek en jy vandag in die woestyn beland, ek beloof jy, ons gaan dit nie maak nie. Ons gaan dit nie maak nie. Hoekom kan die boesman dit dan maak? Want hy het al groot geword. Jy sien die boesman weet waar om vir kos te soek. Hy weet waar om vir water te soek. Wanneer ek en jy daar gaan sit en ons kyk in al hierdie sand vas, dan sê ons hier gaan ons doodgaan. Hier is nie water nie, hier is nie kos nie, hier is niks. Jy sien die boesman het geleer om in detail te gaan kyk in die woestyn. Hy het gekrap in die sand en hy het 'n wortel gekry en hy het daaruit water gekry. Hy het onder die klip gaan kyk en het hy 'n gogga of iets gekry wat hy kan eet. As jy in die woestyn is, dan moet jy baie fyner kyk. En ek het in my Bybels gaan kyk oor die afgelope paar jaar en ek merk iets op dat my woestyntyd het my Bybel die swaarste getrek. Jy sien, want dan is dit nie meer oppervlakkig gelees in die aand in die bed klim en ek blaai hom so en daar waar hy stop, daar lees ek nie. Nee, wanneer jy in 'n woestyn is, ek wil vir jy sê, dan begin jy raai brood soek, baie dieper, baie meer intens, begin jy God soek in hierdie woord. En ek wil hier moet iets verstaan nie, Jesus het met die woord geantwoord, toe die vyand teen hom kom. Hierdie is my en jou se wapen om die vyand te weerstaan in ons woestyn. Daar is 'n tyd om te bid, maar daar is 'n tyd om in God se woord diepte en kos te soek. Want dit is die ding, dit is hierdie woord wat kragtig is, wat my en jou in staat kan stel om ons woestyn te oorleef. Dit is die enigste manier hoe ek en jy die vyand in daardie tyd kan oorwin. Want die Heilige Gees het stil gebly. Ek lees niks van die Gees van die Here vir Jesus. Iets gesê het, maak so met die duivel, of soek hier kos nie. Hy moes die woord, moes hy uithaal. En woestyntyd, vat jou dieper in die woord in. Jy sien, baie keer wil ons hierdie woestyn omseil, of ons so vinnig as moontlik uit hierdie woestyn uitkom, maar dan mis ons, ons mis om sterk te word in die Here. Ons mis om sterk te word in die Gees. En ek wil vir u vandag sê, ons het manne nodig wat battle ready is. Ons het vrouens nodig wat woestyn beproefd is. Wat hierdie woestyne gegaan het, wat het nie omseil het nie, maar wat geleer het en wat kragtig uitgekom het. Want is hulle wat die verskil maak. Ek lees waar Jesus uit hierdie woestyn uit gaan. Stappe in en die manier, die boldness, wat hy mee optree, sê vir my, iets het verander in hom. En ek wil vir jy wys, wat het verander in hom. Dan moet ek dus my bril kry. Vers 1 van hoofstuk 4 sê, Jesus het vol van die Heilige Gees teruggekeer van die Jordaan af. Wil jy met mooi hoor? Hy het vol van die Heilige Gees teruggekeer van die Jordaan af. Jordaan is waar hy nou net gedoop was. Ek en u weet, bekeer jou, laat jou doop en jy sal die Gees van die Here ontvang. Is dit nie waar nie? Dit is presies wat met Jesus hier gebeur het. Maar ek wil hê jy moet hoor hoe kom hy uit die woestyn uit. En Jesus het in die krag van die Heilige van die Gees na Galilea teruggekeer. Hoor jy die verskil? Hy is vol van die Heilige Gees die woestyn in. Maar hy is in die krag van die Heilige Gees die woestyn uit. Iets het gebeur.
En nou, ek merk iets in die King James Bijbel. En ek weet dat dit dieselfde is wanneer hulle praat van the Holy Ghost and the Holy Spirit. Ek het so 'n bietjie navorsing gaan doen. En dit kom in by die vertaling so goed en ek gaan nou nie in daai diepte ingaan nie. Maar iets tref ek in hierdie vers, hierdie hoofstuk. Wat vir my sê, dit moes toch dieselfde vertaler gewees het. Dit is 'n paar versies uit mekaar uit. Hy begin, hy sê ja, he went into this desert full of the Holy Ghost. And he came out feeling the power of the Holy Spirit. En ek weet nou, soos ek gesê het, theologisch en verklaar het as hy dieselfde, maar iets sê in my na, dat iets het geactiveer in die woestijn. En met respect gesê, the ghost become a spirit. Iets het gebeur, want hierdie Jesus kom met 'n ander autoriteit uit hierdie woestijn uit. En ons het manne en vrouwe nodig, wat met 'n ander autoriteit uit hulle woestijn uitkom. Met 'n ander houding, met 'n ander gees in hulle, uit hierdie woestijn uitkom. Waar is die probleem dan? Waar is die probleem? Hoekom is dit dan, dat ons vasthou, dat ons so geïndoktrineer was, as dit die regte woord is, om net aan beloftes vast te gryp, maar ons ignoreer die vereistes. En ek gaan vir jy vanavond een demonstrasie wys. Ek het 'n limoen hierso. Nou sê vir my, toe jy nog jonk was, gaan nou nie sê jonk en mooi nie, want dit gevaarlike terrein om te beweeg. Toe ek 'n kind was, en ek het 'n limoen geëet, of 'n wartlimoen geëet, noem 'n vrug, daar was altyd een ding in die limoen, pitte. Daar was altyd pitte. Maar ek wil hier wys, en ek wil dit demonstreer, hier is 'n limoen wat ek van nou oopgesny het. Sien nie enige pitte hier? Is niks pitte hier nie. Hoekom nie? Hoekom is hier geen pit in hierdie limoen nie? Niemand het uitgekrap nie. Ek beloof jy. Ek kan mooi kom kyk, jy is geen merk in hierdie limoen nie. Jy sien hulle dit reg gekry, deur met die saad te peter. Die verandering van die vrug, het geskiet by die saad. Dit het nie geskiet by die boom nie. Dit het nie geskiet by die vrugvorming nie. Dit het plaasgevind by die saad. Hulle noem het geneties gemanipuleerd. Die woord sê, ons sal vrug dra en veel vrug dra. Hierdie vrug kan net vrug dra. Hy kan nie veel vrug dra nie. Want hy het nie die vermoë, hy dra geen saad in hom nie. Jy sien, die boom is die draer van die vrug, maar die vrug is die draer van die saad. En wanneer ons aan die saad peter, hierdie woord sê vir my, dat hierdie is die saad. Wanneer ons aan hierdie saad begin peter, verander die vrug. Jy sien, want die pitte is nie meer gemaklik vir die mens nie. Die pitte is die ongemaklike besigheid in 'n limoen. Die pitte is die ongemaklike besigheid in 'n wartlimoen. My oupa het altyd vir my gesê, as jy die pitte insluk, gaan hy boom in jou maag ontkiem. Ek dink jy net. Maar ek wil vir jy vanavond iets verduidelik. Pitte is belangrik. En wat bedoel ek hierby? Ek wil vir jy sê dat hier is sap in hierdie limoen. Hier is soetigheid in hierdie woord. Maar kom ek jy vertel, hier is ook pitte in hierdie woord, wat 'n bietjie moeiliker is om te sluk. Die woord sê, hierdie woord sê, wanneer jy iets hier uithaal of bysit, ek wil nie vir jy sê die hel haal jou nie, maar is amper. Hierdie woord sê, jy mag niks hier bysit nie. Jy mag niks weglaat nie. Dit beteken ook, wanneer jy dit lees, dan moet jy alles vat. Dan moet jy die pitte ook sluk. Jy sien, want wanneer ek moet vrug dra, moet ek die vermoë hê, wanneer ek by iemand was, as ek vir Patrick, hier, as Patrick hierdie vrug van my af moet pluk, stop hierdie vrug by Patrick. Maar wanneer hier saad in was, beweeg die saad saam met Patrick weg.
en so dra ons veel vrug. Die woord sê, jy mag nie twee type saad in jou wingerd saai nie. Mense, wees voorsichtig om nie net die sap van die limoen of van die vrug te eet nie. Dit is baie belangrik dat ek en jy verstaan dat die volle woord is daar vir my en vir jou. Baie van hierdie goed is swaar. Wees heilig, want ek is heilig. Laat jou lichaam een welgevallige offer voor my wees. Laat jou levenshandel heilig wees voor my. Maar het is baie makkelijker om vir jou te kom vertel vanavond van die sap van hierdie limoen, as om vir jou te vertel van die pitte wat hierby betrokken was. Ek wil hê, jy moet vanavond net een ding, as jy net een ding wegvat hier, moenie net die sap lees nie. Want as jy net die sap gaan vat, kan ek jou beloof, jy gaan jou woestijn omsuil. Die sap gaan jou nie deerdra in die woestijn nie. Inteendeel, die vijand het met Jesus, na Jesus toe gekom met die sap. Hy het om gekom met al die beloftes. En weer eens, ek maak myself duidelik, elke belofte van die woord is ja en amen. Maar so is elke belofte gekoppel aan een voorwaarde. En wanneer ek en jy op wil staat, maar op die beloftes van God, moet ons die trappe van gehoorsaamheid klim om die belofte in te neem. Baie keer sit ons in die woestijn vast, want ons hang in die beloftes. Maar daar is geen verandering wat in my en jou se lewe plaasvind. Daar is geen stappe van gehoorsaamheid nie. Hoe meer jy in gehoorsaamheid kom, hoe meer kom jy na die belofte toe. Wat ek wil hê moet verstaan, na hierdie woestijn van Jesus, het die engele gekom en om kom bedien. Daar is een belofte vir jou, wanneer jy in gehoorsaamheid die opdragte uitvoer. En dis wat God my en jou wil hê. God soek manne en vrouwe wat gehoorsaam is. Want ek wil vir jy sê, een gehoorsame man en vrou is een gevaarlike man en vrou vir die vijand. Hy is een man en vrou wat die vijand kan weerstaan wanneer die storms kom. Hy is een man en vrou wat die woestijn kan oorleef, want hy weet waar gaat hy sy brood vandaan kry. Een belofte gee jou nie die woestijn uithaal nie. Een gebed gee jou nie die woestijn uithaal nie. Gehoorsaamheid aan dit wat die Heilige Gees jou wil leer in daar die woestijn gaan jou uithaal en jy gaan krachtig in die Gees van die Here aan die kant uitkom. Ons het manne en vrouwe nodig wat weer krachtig in die Gees van die Here beweeg. Ons het werkelijk waar nodig om die putte te eet weer, sodat ons veel vrug kan dra, sodat ons die vrug kan dra wat die woord sê, wat by die bekering pas, want bekeringsvrugte kan ek vir jy sê, bevat pitte. Dit bevat pitte. Ek wil hier met iets lees, terwyl ek het vanavond hier so sit en lees, kom val hier die stuk my op, van die pitte en van die sap, en dit gaan in die selwe hoofstuk, hoofstuk 4 vanaf vers 22, Jesus kom na so en hy sê die Gees van die Here is op my en hy lees hierdie vers, om in die gevangenis vrylating te verkondig en in die blindes herstel gesig te gee, om die wat gebroken is in vryheid weg te stuur, om in die aangename jaar van die Here te verkondig. Dit is die mooi goed. En ek wil hê moet sien hoe lyk die skare se reaksie op. En allemaal het vir hom getuienis gegee, was verwonderd oor die aangename woorde uit sy mond. Hulle was verwonderd oor die aangename woorde in sy mond. Nou wil ek hier wees, dieselfde skare, dieselfde Jesus, dieselfde plek, vertel hy vir hulle, maar ek sê vir hulle van vers 25, maar ek sê vir hulle met waarheid, daar was baie weduwees in Israel in die dae van Elia, toe die hemel toegesluit was, 3 jaar en 6 maande, toe daar een groot hongersnood gekom het in die hele land. Na nie een van hulle is Elia gestuur nie, behalwe Sarfat en Sidon, wat na die weduwee. En dan vertel hy van die melaatses in Elisa se tyd. Kyk die reaksie van die skare op
weer die woord van Jesus. Dis in dieselfde gesprek. En allemaal in die synagoge is met woede vervul toe hulle dit hoor. En hulle het opgestaan en om uit die stad uitgedryf en om gebring tot op die rand van die berg waarop hulle stad gebouw was om hom van die kraans af te stuur. Toe hulle die sap gee, toe is het een aangename woord en hulle is opgewonde oor hom. Wanneer jy by iemand sy leven kom, moet hy nie net sap kry by jou nie. Hy moet een standaard by jou kan sien. Daar moet een standaard wees volgens Godse woord in jou leven. Daar moet pitte in jou leven wees wat hy kan sien. Al wil hy jou van die kraans afgooi. Jy sien, maar het is belangrijk dat ons vrug recht dra. Het is belangrijk dat ek en jy nie gaan peter aan die saad nie. Ons leven in een tijd waar mense van ons sê, die Oud Testament is nou nie meer, jy kan hom nou weggooi. Of die Bijbel begin nou eindelijk hier by handelinge, jy sien, ons maak hom al die dinner. Ons haal al die pitte uit. Maar kom ek jy iets vertel? Dit is skrif vir die Oud Testament het, wat Jesus uit die woestijn het gehaal. Hier die hele woord is tot lering, weerlegging, vermaning, bemoediging. Jy is sap in, maar jy is pitte in. En is die pitte wat my en jou sterk maak, wat die wapenrusting aan ons effectief maak, wat maak dat ek en jy een woestijn kan oorleef. Dit maak dat ons nie moedeloos word nie. Ek het in een storm van my, een van my storms, het ek vastgehou net aan die beloftes. En ek het uitgeëindig op daardie storm, wat ek gesê het vir mense, dat hierdie is een fairy tale. Dit werk vir party mense, vir party mense nie. En ek moes in die storm bly, tot ek by een punt gekom het, en sê, Here, maar wat wil jy nou hê, moet ek eindelijk doen? En toe begin die Here met my werk. Toe begin ek vas, toe begin ek bid, toe begin ek God soek in hierdie woord. Ek het my ander Bijbel bereid, ek wil vir jy wees hoe lyk daar die Bijbel, ek het omstikkend gewerk in daar die woestijn, maar ek is daar uit. Ek is uit die woestijn. En daar is geen woestijn vanavond waar die vijand jou in kan vastvang, wanneer jy gehoorsaam is en wanneer jy staan op hierdie woord nie. Wanneer jy die woord van God gehoorsaam, tree daar een kracht van die gees in jou leven op, wat sterker is, wat die kracht is waarvan gepraat word van vrede, liefde, selfbeheersing. Dis wanneer jy die kracht tevore kom. Wanneer ek en jy in gehoorsaamheid begin stap. En ek wil vir jy wees, Jesus se eerste ding wat hy doen, hy volg die gees. Hy volg die gees. Hy sê, hulle wat na die gees wandel, is kinders van God. Iets of my sê, maar waar is aan die woord gepeter? Ek wil jou guns doen. Ek wil jou guns doen, ja. Gaan vandaan, dan gaan lees hier Romeine 8 vers 1. Dan gaan lees jy hom in die 33 vertaling en in die nieuwe vertaling. Nieuwe vertaling sê, daar is geen veroordeling meer vir hulle wat in Christus is nie. En ons gryp hierdie vers vast. Kom ek vir jy vertel, ons die vers ken elke mens wat ek van weet. Want as ek om vraag wat staan en dan sê hulle dit vir my, maar as ek om sê, maar wat sê hy nog, dan sê hy, maar dit is waar jy stop. Hierdie vers sê, in die King James het ek hom gaan op, tot in die 16:11 vertaling het ek het gaan opsoek. Daar is geen veroordeling meer vir hulle wat in Christus is nie. Wat nie na die vlees wandel nie, maar wat na die gees wandel. En dit maak een fenomenale verskil in my en jou se lewe. Want die feit om vir jou te sê, daar is geen veroordeling met Christus nie, sê vir my, jy kan nou maar gaan sit en niks doen nie. Jy kan nou maar aangaan soos jy aangaan. Maar hoor my vanaan, daar is my die saad gepeter. En ek wil jou aanmoedig vanaan, ons leven in die tyd waar die vijand kom, en hy wil net die skrif kom verander. Jy sien in die tuin van Eden, kom die vijand uit en hy sit een vraagteken. Het die Here regtig gesê, het God regtig gesê, dat jy sal wys word? Het God regtig gesê? Sal wat hy doen, hy sit een vraagteken daar. In Jesus' tyd, kom hulle en hulle bevraagteken Jesus. Hy sê, kom maar man, jy weet, ons erken jou as 'n profeet, en as 'n rabbi, maar die seun van God, dit is bykie verregaande. Ons ken jou, jy het saam met jou pa planke geskaaf hierso. Vandag
is die geest van die Here. En wat die vijand wil doen, is om die geest van die Here sy stem stil te maak. Want as hy jou stem van die geest van die Here in jou stil gemaakt het, dan is jy verloren. En hy sal die woord van God gebruik om jou stem stil te maak. Soos wat hy vir Jesus die woord gebruik het, om hom te probeer om die bos lê in die woestyn. Ek wil jou aanmoedig vanaand. Daar is baie type boodskappe. Hierdie is een boodskap van lering. Hierdie is een boodskap, die woordse moet er by mekaar in een woord van wysheid, in een woord van kennis. Ek sien hierdie vanavond as een woord van kennis wat ek vir jou wil oordra. As een woord van wysheid wanneer jy in jou woestyn is. Hoe om op te tree. Hoe om te oorwin. Hoe om die vijand te weerstaan in jou woestyn. Ons allemaal gaan deur woestyne. Ons is in woestyne. Patrick is in een woestyn. Clemens is in woestyn. As ek met elke mens hier gaan praat, sal ek jou sê, jy is in een of ander woestyn. Die vraag is vanavond, hoe kom ons uit hierdie woestyn uit? Want ek bid, kom ek vir jy vertel, ek het al gebid, noem die gebede vir my dochter. Ek het allemaal al gebid. Tot ek vir die Here gevra, maar Here, wat wil jy met ek doen? Jy sê, want partij keer verander gebed een saak, ander keer verander jou aksie die saak. Misschien is daar iets waarin ek in my huis dalk moet verander, misschien is daar iets wat my dochter moet verander, ek weet nie, ek het nog nie die antwoord gekry, maar wat ek weet, is wat God vir my gesê het, die Heilige Gees vir my gesê, luister wat ek vir jou sê, en wat hy vir my gesê het, is vra my of jy moet bid, en vra my of jy moet verander. Want die bid is die makkelijke gedeelte. Maar die verandering is een ander story. Want ek moet eerst weet waarin ek moet verander. Die Heere Jesus kom nooit by een man en hy bid net voor my. Hy sê, waarvoor moet ek vir jou bid? Wat wil jy hee, moet ek vir jou doen? Sê, ons het, die woord sê, ons ontvang jy met ons bid verkeerd. Het is belangrijk om vir die Heere te vraag, Heere, hierdie woestijn, is daar iets wat ek hier moet leer? Of is hierdie aanslag van die vijand? En as die geest van die Heere jou lei, vir jou sê, bid, hierdie is aanslag van die vijand, dan bid jy en dit sal oorwin. Maar as die geest van die Heere vir jou sê, nee, Piet, Koos, Sunny, ek wil iets in jou leven moet verander. Ek wil jou van net vol met die Heilige Geest vat, na krachtig toe in die Heilige Geest. Ek wil jy met begin beweeg met die kracht van die geest wat binnen in jou gedeponeer is die dag toe jy my aangeneem het. Maar om dit te doen, I must get you battle ready. Ek moet jou gevechts gereed kry. Want ek het een uniform vir jou, ek het een wapenrusting wat ek wil jy moet aandra. Maar jy kan het nie aantrek as jy nie sterk genoeg is nie. David kon nie Saul sy wapenrusting aantrek nie. Hy was nie geoefen na nie, dit het om nie gepas nie. Maar as een borswapen vir jou, daar is een helm, en daar is een gordel, en daar is een swaard vir elkeen van ons, wat gereed staan om aangetrek te word door ons, sodra ons krachtig is in die Here. En jou plek van oefening is in jou woestyn. Dis die plek waar ek en jy krachtig word. Fight it. Weerstaan die duivel, maar weerstaan om het woord. Gaan in Godse woord in. Gaan soek dit, ondersoek die skrifte. Ek beloof jou, die geest van die Heere gaan jou lei na skrifte toe wat jy in jou leven nog nie gelees het nie. Ek weet het. Ek praat van ondervinding in die saak. En ek is moeg om altyd te bid in een woestyn en niks gebeur nie. Ek is moeg om aan beloftes vast te hou en nie een van hulle realiseer nie. En gister terwyl ek ryp die pad, ek sê, Heere, praat met my oor die saak. Ek sê, wees gehoorsaam aan die voorwaardes. Kom binnen bereik van die belofte. Klim die trappe van gehoorsaamheid. En jy sal binnen bereik kom van die belofte. Want dan raak die belofte realiteit. Gister toe ek ry, en ek ry by een telefoonpaal voorbij, en die storm woed nog so achterom, sien ek die reënboog wat so uitstaan. Heere sê, ek is daar. Ek is nie weg nie. Ek is nie weg nie. Maar ek wil net iets leer. Ek wil nie iets moet verander in jou. Ek wil jou na een next level toevat. Ek wil die kracht van my geest in jou openbaar. Maar ek het nodig dat jy my gehoorsaam aan my woord. Dis belangrik.
Wees voorzichtig om nie die woestijn te weerstaan. Weerstaan die duivel. Leer in jou woestijn. Word krachtig in jou woestijn. En die Heere sal jou bedien. Jy sal die beloftes ontvang. So seker as wat ek hier staan, glo ek Godse woord, dat elke belofte ja en amen is. Soos wat ek in gehoorzaamheid stap in die vereistes van elke van die beloftes. Moenie altyd dink, die woestijn is van die duivel nie. Die woestijn is daar om my en jou sterk te maak. Ons kan na elke man in die Bybel gaan kyk. Elke ou het die woestijn gegaan. Daar is nie een man in die Bybel wat uitgekom het as held, wat nie die woestijn gegaan het. Amal, tot Jesus. Nou as hy dit moes leer, verseker ek jou, ek en jy, ons gaan ook in ons woestijn moet leer. Maar ek wil jou aanmoedig vanaan. Jy is nie alleen in jou woestijn nie. Jy het, kom ons noem het in Engels, the survival guide of your desert. Jy het die plan om uit jou woestijn te kom. Volg dit. Wees dit gehoorzaam. Gaan lees dit. Ek moedig jou aan vanaan. As jy jou woestijn is, en jy is moeg vanaan, jy het gebid, niks gebeur nie. Ga na Godse woord en sê, Heilige Gees, lei my in hierdie woord. Maar waarin ek gehoorzaam moet wees, so dat ek binnen bereik kan kom van die belofte.